Wat is jy werd? Dit is die reeks waarmee ons bezig is by Fusion en hierdie Sondag praat ons oor wat het jy om te gee? Die laaste paar weke het ons gepraat oor wat jy waardevol maak en die feit dat jy waardevol is en hierdie Sondag chat ons oor dit wat jy het om te gee kan ander mense bemagtig dat hulle ook besef hulle is waardevol. Kry ons daarboe in die Lapa 7:45 en 10:00.